In 1 Korintiërs 12 vers 8 sê hy: want aan die een word deur die Gees 'n woord van wysheid gegee en aan 'n ander 'n woord van kennis vanweë dieselfde Gees. Die vraag is dan, wat is die verskil tussen 'n woord van wysheid en 'n woord van kennis? 'n Woord van kennis is dat God vir jou sekere kennis gee op 'n bepaalde tyd om 'n sekere saak te ontlont of sy krag te toon of wat ook al. Ek dink aan 'n geval toe ek nog in Johannesburg jeugpastoor was, het 'n ma en 'n dogter my eendag kom sien en hulle het gepraat oor die meisie se kerel wat betrokke is met satanisme. En terwyl hulle met my praat, gee die Here my 'n woord van kennis dat die dogter betrokke is met die goed en nie daardie jong seun nie. En ek stop hulle en ek sê, hoor, die Here wys nou vir my dat juis die een wat betrokke is. En die volgende oomblik spring sy op en sy hardloop. Die ma sit daar met groot oë. Toe kom dit later uit dat sy is die een wat betrokke was met daardie dinge en nie die seun nie. Dit was 'n woord van kennis wat die Here my gegee het. 'n Woord van wysheid is om die regte besluite te kan neem in 'n bepaalde situasie. Ek het 'n snoepie gehad vir 6 jaar by 'n laerskool en ons het baie swak gedoen op 'n Vrydag omdat die kleintjies was verdruk gewees by die tafels en dan wou hulle nie kom koop nie. En die Here gee my 'n idee dat ons bestelvorms vir die graad 1, 2's, 3's moet uitdeel, dat hulle voor die tyd kan bestel en dat ons die goed by hulle klas gaan aflaai. En die eerste week was my inkomste vir die Vrydag verdubbel gewees. Dit was 'n woord van wysheid hoe om op te tree en ek het die Here gevra om my te wys en hy het vir my kennis en wysheid gegee hoe om die saak te hanteer. So 'n woord van kennis om op te som, 'n woord van kennis is inligting wat die Here jou gee in 'n bepaalde oomblik. Wysheid is hoe om daai inligting toe te pas dalk of om die regte besluite en keuses te neem.